bro, het jij al die tune van mij gehoor, Lucky Strike? Dat is die chorus nou weer, nou, dat komt uit. Maar het gaan oor Toyota's, my bro, Hilux, ou. Oom, sê, jy is my vier soos kersfeest koos, my Lucky Strike op een koue ochend. John Deere bumper sticker, wat ek met trots op my Hilux rond sal ry. Wild lek lekker water gat, alles jy wille rasse kat, jy is my elektrik lakenskat, wat my ewig warm hou. Prime. Let's figure it out, ja. So hier is my family, okay? Ek is nou op die plaas waar ek geblei het vanat ek 3 jaar oud was totdat ek 9 jaar oud was. Toe van hier af, toe trek ons Harry Smit toe. En in Harry Smit het ons letterlijk, ek denk ons 8 jaar daar geblei, as ek het nie mis het nie, totdat ek so 8-9 jaar, totdat ek so net voor 16 jaar oud was. Toe trek ons weer terug in die dorp in, ga homeschool met julle lewe. Nadat ek klaargemaak het met school, het ek een paar gapjare gevat, maar muziek was altijd deel van dit. Voor een jaar was ek jeugdwerker geweest in Barmbad by die hoërskool. Was ook die worship leier geweest in die NG gemeente daar. Die staf het baie anders tegelijk, obviously, op hierdie huis. Kom, ek gaan wees julle vir die huis, soos julle kien het om saam te stap. Hierdie kombuis was actually nie so groot geweest, toe ons eerst nie geblei het nie. Hy was letterlijk hierdie size hierso. En daai was my kamer geweest op stadion. Ek onthou baie goed, ek het een aan my bed het hier in die hoek gestaan hierso. Die muur was hier, die was so'n weird venster, want hierdie huis is nog altijd net soos aangebouwd. So ek die gordijn in die kombuis gehad. En toe het ek helemaal die geleer en ek het gedroom, ek skop een sokkerbal. En my brein het nie helemaal afgeskakel en hy droom nie te skop op die muur. Dit was geluid gewees. Anyway, so as jy nou so saam my stap, ga vanaf wees. Maar as op die telefoon, kom. Okay, so, hierdie was op die stadium alles al in die huis gewees. Soos jy kan sien, my pa was op die cover van Sari gewees, saam met my ma, kijk hoe beautiful was hy gewees al. Dit nou onlangs aangebouw hierdie badkamer. Ek en my pa al hierdie ceiling ingesit, wat nou nog lekker lek. Ons is paar handyman in die huis, en ons het obviously aangebouw, lekker tuin wat ons het die buitenkant maak, so jylle dit nou wees. Elke kamer in hierdie huis was al my kamer gewees, op een of ander tyd. My ma het nie geweet, ons kom deur vandag nie, so die huis is nou nie camera ready nie, maar ek like het so. Pretoria toe in 2013, toe gaan doen ek Worship Academy by Advent Christian Church onder Gerben Grooten en Luke van der Merwe. En toe skryf ek in by TUT, toe gaan swat ek ligte muziek, toe doen ek een bykie jazz vir een paar jaar. Maar ons niks vasthou en ek weet of jy probeer, maar alles brand om my en jou. En ek denk dis waar ek besef het dat die standaard wat jy denk jy het op die plaas en in die platteland is nooit wat het is in die stad nie. So vir muziek of enige kuns om tot sy volle potentiaal te kom, moet jy wees waar daar competitie is. Jy moet jouself probeer uitdruk in die veld waar daar so baie ouwens is wat het actually kan doen. En ons het letterlijk een badkamer in die kas. So dit was epic geweest, dit was soos ons eerste ding wat ons allemaal wil wees, jy weet. As mense kom kuier hier so. So gooi my nog een whisky, sêg om in die mercy, kom vergiftig my net weer. Ja, is julle doors, ouwens? Dis is julle hoor. Dankjewel. Kry het som in die camera hoe jy koel die gevaar is. In een awesome kan ek half sê dat die stad het my die muzikant en die skryver gemaakt wat ek is vandag van. Ja, sonder adversity, sonder ouwens wat beter is as jy en een passie om beter te wees as wat jy tans is, moet jy op een stadium seker maar besluit om regtig hard te probeer. As sy nog haar arms om my gaan vouwe, en ek drink en ek slaap en ek droom en ek hoop dat sy my sal vasthouwe. So hierdie is een 35 chef en hy word gekwout in die liedjie Side Life. Ek hoop as ek hier oopmaak, is nie perre by hier in. Ek gaan het doen. Dit is wat gebeur as allemaal vast is en unfortunate. Om die driver die hek oop en toe maak. Yes. Asjas. Hierdie is my jachthond, maar sy is terrible. Die rede hoekom sy terrible is met jach, is want sy kan nie stil bly in die veld. Maar ek vat allemaal saam vir die geselskap, want die jach gaan nie eindelijk oor die
skiet vir my rarig, so seer as net om in die veld te wees. Sussie is een echte kunstenaar, jylle kan sien, haar kamer is baie interessant uitgelegd. Sy het actually nou die dag vir my hierdie painting gemaakt. Ek het al gevra om vir my iets te doen wat ek een dag in my studio gaan opsit. Kiek hoe beautiful is dit. Flippin astronaut op die maan, met een bykie blomme en een bier. Obviously moet al bier wees. Hoor die Sussie, is jy nog bezig met jou liekie sing en stuff? Kom daar. Is dit? Al die soor die oceaan het ek beloof om te bly. So vir die wat actually wonder waar my songwriting carrière begin het, ek onthou ek het actually in die sitkamer, daar was op een stadium Ramkamp gewees. So ons was obviously drie broers wat op een stadium daar gebly. Dit was ons skoolkamer ook al gewees, dit was, soos ek sê, alles in die huis was al alles gewees, behalwe die kombuis gebly. Ons het hom nou nie meer nie, maar al was een Wendy huis ook achter die huis gewees, wat ek op een stadium my slaapkamer gemaakt het. Ek dink nou, Wendy huis het jou op een stadium gevoel, en die mense soek my nie meer. Ja, jylle het my uitgeskop. Maar anyway, wat my songwriting begin het, is ek het letterlik my pa gevra, wys my paar koos, dit het my paar gewys, en ja, en toe van daar af, toe vat ek het myself, maar ek het nog altyd liefde gehad vir digkuns. So ek het ander bykie gitaar gespeel, en gedigte geskryf, maar nooit rarig gesing nie, want ek het op een stadium my pa gevra, sing ek door my neus, toe sê hy ja, so toe wonder ek van so'n bykie oor my song capabilities, maar was dit aan het gewerk, maar in elk geval, ja, en toe kom ek op een stadium waar ek die twee probeer by mekaar bring, en dit was obviously horrible gewees in die begin, maar ek het geniet, dit was nooit vir my een ding van ek moet skryf of wat ook al nie, ek het, my pa het gereeld vir my gesê, ek het my gitaar nou bykie neerset, want toe ek die elektrik gitaar op een stadium begin kry, toe maak ek julle half mal seker in die huis. Maar ja, en van daar af het ek die songs geskryf. Wie is bezig om te poep? Nee, nee, dit is die glas. Oh, ok. Erfstuk van my oma af, klavier. En dan hierso kan ek vir julle net een paar foutjies wys. Eers is een baie belangrike kommoditeit op die plaas, want breakfast is baie belangrik op die plaas. Ja, ontbijttafel is belangrik. Gemiddelde tye om een eetkamertafel is ten minste tussen 1.5 uur en 2 uur wat ons om een tafel sal sit en net keier. Ja, maar hulle hou dat nie gang, die kinders. Ja, so, party song idees kom vannacht, party song idees vat lang. Een song idee bly een song idee. Maar een song is nie een song tot die skryver om geskryf het nie. Is daai lyric? Jump in the back. Nou is dit. Nali sorry oor sy aan, strooi al die as van jou en my.